Saam met my kan lees. Spreuke 4 vers 23. En hy sê: "Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe." Bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Met ander woorde, hierdie vers kom en die Here praat met die wedergebore, bloedgewaste kind van God. Hy praat met die persoon wat in die koninkryk van die wêreld was, wat die vader van die leuns gevolg het, wat 'n vyand van God was, maar waar dit daai oomblik aangebreek het waar hy na Jesus uitgeroep het. En Jesus het die 99 skape gelos en hy het die een verdwaalde skapie kom haal. En hy het hom gevat en hy het hom in sy kraal kom sit. En nou is hierdie persoon, sy sonde is vergewe. Hierdie vrou se sonde is vergewe, sy skoon gewas, hy is skoon gewas. Hy is vergewe van alles wat hy verkeerd gedoen het. En nou sê die woord: "Bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe." So God kom en sê, jy is so gewoond aan al hierdie verkeerde dinge doen, die verkeerde dinge sê en al daai klas van goede te doen. Jy is so gewoond daaraan en skielik het jy die vrede, jy skoon gewas. Maar dieselfde duiwel wat jou aangeval het, dieselfde duiwel wat jou in hierdie posisie gesit het, is dieselfde een wat jou nou gaan aanval, nou dat jou swak hand in my sterk hand is. En die Here sê: "Bewaar nou jou hart." Met ander woorde, hy sit die onus op my en jou. Hy sê nie vir my en vir jou, nou laat ons gered is en vrygemaak is, dat ons kan rustig hier so agteroor sit en dat hy alles vir ons gaan doen nie. Hy sê nie daar hier in die woord, hy sê nie daarso gaan sit en ek sal vir jou die oorwinning gee. Hy sê nee, bewaar jy jou hart. Daar is iets wat ek en jy moet doen. Dis 'n werkwoord. Hy sê: "Bewaar jou hart." Hoe bewaar ek dit? Hy sê daar in Kolossense 1 sê hy, bedink die dinge wat daar bo is en nie meer die dinge wat daar agter is nie. En dit beteken nou bewaar ek my hart. Want hierdie duiwel wil kom en hy wil vir my sê hoe lekker die dinge was waar ek was. En nou is ek bloedgewas. Daar is 'n onus wat op my rus. Ek moet dit wat die Here my gegee het. Hy het die sonde uitgehaal en hy het dit in die diepte van die see gegooi om nooit weer daaraan te dink nie. En hy sê vir my: "Dani, bewaar jou hart. Hy is witter as sneeu." Maar die vyand wil hom weer swart maak soos charcoal. Bewaar jou hart, want die dinge wat jy nou bedink kom uit jou hart uit. Bewaar dit, hou dit skoon, hou dit rein voor my. En dit is wat Spreuke 4 vers 23 vanmôre vir my en jou wil sê. Want nou het ons die keuse tussen reg en verkeerd. Amen. Wanneer jy jou hart moet bewaar, moet jy kan besluit tussen reg en verkeerd.